Goeiemôre my boetie en sissa, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde donderdagoggend en baie dankie dat ek die voorreg het om vir julle te kan bid vanoggend. Ek hoop julle het baie lekker geslaap en julle is uitgerus vir hierdie dag. Kom ons bid saam. Vader, baie baie dankie vir die voorreg om 'n nuwe dag te betree. Dankie liewe Here dat U oor ons gewaak het hierdie nag. Dankie vir rus wat ons kon kry en dankie Here dat ons deur U genade opgewek is vir hierdie nuwe dag wat voorlê. Here, my gebed is dat U asseblief vir elke boetie en sissa persoonlik sal ontmoet vandag, persoonlik sal aanraak, Here. Ek bid dat U asseblief hulle sal lei waar U hulle nodig het. Ek bid dat U hulle voetstappe sal rig waar hulle moet loop. My gebed is, liewe Here, dat hierdie dag suksesvol sal wees vir elkeen in hulle arbeid. Ek bid, liewe Here, vir voorspoed om te seëvier uit dit wat hulle vandag gaan doen. Ek bid vir krag in alles wat voorlê. Ek bid vir wysheid in besluite en keuses wat moet gemaak word. Asseblief, liewe Here. Vader, ek wil vir elke een bid. Liewe Here, wat voel hulle wil opgee. Ek bid in Jesus naam vir deursettingsvermoë. Ek bid vir uithou vermoë. Ek bid, liewe Here, dat hulle nie sal opgee as gevolg van wie of wat dinge sê nie, Here, maar dat hulle sal weet in Jesus Christus is hulle meer as oorwinnaars. Staan hulle sterk, want U is hulle fondasie. Asseblief, Here. Vader, beskerm asseblief elke boetie en sissa vandag. Hou asseblief vir hulle veilig waar hulle ook al gaan. In die kosbare naam van Jesus is dit my gebed. Aan U alle eer, lof en heerlikheid. Dankie, Vader. Amen en amen. Julle moet 'n baie baie lekker dag verder hê. Kyk mooi na julleself en wees geseënd. Tot vanaand. Totsiens julle.